Goeienaand en welkom bij vanavond se uitsending van Nesdag om 8. Ons brug vanavond oor onder meer Eskom se aankondiging dat die ligte gaan aanbly oor die feestyd, oor Slaudi Motsoeneng se verkiesingsveldtog om landspresident te word en van een speciale bederfie vir kinders wat gehospitaliseer is. Dit is nog nie vakantietyd vir baie sportlui nie, daar is vanavond uitslae, vooruitskouings en ander sportnuus. In een Nuusdag perspectief gaan die gesprek ook voort. Ons praat met een regskenner oor die hofsake wat die jaar die meeste opslag gemaak het en die grootste impak gehad het. Ons begin by die Noord-Gautengse Hoge Regshof. Hy het vandag beslis dat die staat geen verpligting het om oud-president Jacob Zuma sy regskoste te betaal nie. Nou dit hou verband met die ooreenkoms wat die kantoor van die destydse staatsprokureur met die presidentie gesluit het om Zuma se regskostes te betaal. Zuma sal nou al die geld wat sedert 2005 aan sy regsverteenwoordigers betaal is, moet terugbetaal. The request was approved by the presidency based on advice by the state attorney's office and the Department of Justice and Constitutional Development as it then was. In die 13 jaar sedert die versoek gerig en ooreenkoms gesluit is, was daar 25 hofsake met 'n koste van sowat 16,7 miljoen rand, 'n bedrag waarvoor die belastingbetaler verantwoordelik was. Vandag is die ooreenkoms ongrondwetlik verklaar. Decisions taken by the presidency and the state attorney that the state would cover the legal costs of Mr. Zuma incurred in his personal capacity in the criminal prosecution instituted against him on about 20th June 2005, 28 December 2007 and 16 March 2018 are declared invalid and are reviewable and set aside. 'n Volbankregters het in Pretoria gesê die ooreenkoms het tot gevolg gehad dat Zuma te gerieflik met litigasie omgegaan het. Die saak het opnuut die vraag geopper of die staatskas gebruik moet word om regeringsamptenare se private, burgerlike en strafregtelike regskoste te betaal. Zuma het aangevoer dat die staat behoort te betaal, aangesien die korrupsieaanklagte teen hom uitgevloei het uit sy optrede as staatshoof in diens van die land. Zuma sal na verwagting teen die beslissing appeleer. Die beslissing kan wel deurslaggewend wees in die toekoms, aangesien daar moontlike vervolging teen huidige en voormalige kabinetslede kan volg weens die ondersoek na staatskaping. 'N Voormalige skoolpatrolliewag wat daarvan beskuldig is dat hy laerskoolleerders seksueel aangerand en verkrag het, sê hy het selfdood oorweeg. Johannes Molefe is gister vrygespreek op alle aanklagte. Die 58-jarige Johannes Molefe was vir meer as 'n jaar agter tralies vir die misdade waarvan hy nou vrygespreek is. Hy het gister as 'n vryman uit die Palm Ridge Landdroshof gestap. Die regter het gesê daar was geen ander keuse as om vir Molefe vry te laat nie, aangesien daar beweringe is dat daar met die beweerde slagoffers se getuienis ingemeng is. Ek kon dit amper nie glo toe die tolk vir my sê ek is vrygespreek nie. Molefe leef in vrees vir sy eie veiligheid. Van die leerders se ouers het gedreig om die reg in eie hande te neem. Hy bly nou by sy suster. Die pa van 5 hou vol dat hy onskuldig is. As die regter 'n fout begaan het, moet hulle hom vervolg, nie vir my nie. Ek het nie die regter omgekoop om my onskuldig te bevind nie. Die regter is ervare en geleerd om sy werk te doen. Molefe sê hy het selfdood oorweeg in die tronk, maar het geen kwade gevoelens nie. Die lewe was moeilik. Ek het vir 'n week gehuil. Ek wou gif met my kos meng sodat ek kon doodgaan. Ek het egter besluit om te wag vir die uitspraak. Ek is lief vir almal, selfs vir diegene wat my te na gekom het. Ek is nie meer ontsteld nie. Ek dink daar was satanisme betrokke. Hy hoop om as 'n tuinier werk te kry en aan te gaan met sy lewe. Slaudi Motsoeneng gaan die politieke arena betree. Die omstrede voormalige bedryfshoof van die SABC het sy politieke party, die African Content Movement, bekendgestel. As alles volgens plan verloop, sal Motsoeneng se naam op die stembrief staan in 2019 in die verkiesing.
Sy verkiesingsveldtog is geskoei op die belofte om te zorgen dat 90% van alles wat ingevoerd wordt naar Zuid-Afrika of plaaslik vervaardigd wordt, in zwart mensen se bezit is. Maar hy het nie andere politieke partijen in sy vizier nie. Motsoeneng wil president wees. It is a historical day for all South Africans. Because for the first time in the history of South Africa, Saudi is walking to Parliament Union Building as the president of South Africa. LGBTQI plus studenten. Sy hulle word steeds dageliks geïntimideer en daar word teen hulle gediskrimineer. Daarom het hulle beroep op die samenleving gedoen om meer programma op universiteiten en skole te loods in die verband. Hulle vra dat die regering moet kijken naar onder meer sportskodes en faciliteiten voor die LGBTQI plus gemeenschap. Die paneelbespreking onder leiding van die organisatie Gender Dynamics het gefokus op die leven op campus en problemen wat studenten dagelijks in die gezicht staan. It's not necessarily always black and white. For us, it's more tribal than anything. Where we have tribalism within the LGBTI of the campus, and the ongoing struggles that are always there is the identity. What is important for me as a person within the space of the university as well as within these communities is within our education is speaking the language that is mostly understood by the people who are on the ground, especially in our communities, for example, the rural communities. Gender Dynamics het 'n geslagsidentiteitsleerplan vir leerders saamgestel. Die Weskaapse onderwysdepartement sê egter nog meer moet gedoen word. Dit is belangrik in terme van daar is 'n lesplan daarin, maar is iets wat hulle nie met die WKOD bespreek het nie. En ek dink dit is belangrik as ons vorentoe beweeg, vooral met die ontwikkeling van die curriculum, dat ons hierdie besprekings het voordat ons dit toepas in ons skool. Gender Dynamics sê daar lê nog 'n lang pad voor vir Suid-Afrikaners om die LGBTQI+ gemeenskap te aanvaar. Hulle sê danksy Suid-Afrika se grondwet is daar hoop. Organiseerders het 'n beroep op tersiêre instellings gedoen om meer openlik oor geslagsidentiteit te praat. Wanneer ons kyk na sport en ook as 'n ander gedeelte in die instituties, dan dink ons ook aan hoe ons buitenkant die gender binary systeem begin werk, sodat ons meer menswaardigheid vir trans en genderbewus mense kan gee en nie vir ons uitsluit op die basis van hoe wat gegee was aan ons by geboorte nie. I do think the conversation should be broader than just universities. It should start on a basic education level because the disconnect between secondary and primary education when it comes to tertiary education is very apparent. We cannot expect children to continuously be socialized in societies and spaces that are inherently transphobic and homophobic. Studente hoop om volgende jaar met die regering, sakelei en ander rolspelers te vergader om die kwestie verder te bespreek. Craig Lee Smith vir Nuusdag in Kaapstad. Emeritus aartsbiskop Desmond Tutu het vandag hulde gebring aan sy ontslape collega Alex Borain. Tutu is van mening dat Borain 'n staatsbegrafenis verdien het. Borain het langs Tutu gedien as die voorsitter van die Waarheid en Versoeningskommissie. Hy is verlede week oorlede. It would have been fitting for our president to give Alex an official funeral. I am sad that this has not happened. Our country owes Alex a great debt of gratitude for the outstanding work he did as vice chairperson of the TRC, Truth and Reconciliation Commission. Byna 148 mense het die vorige feesseisoen hulle lewens op paaie in die harkie van die binneland verloor. Sedert die begin van Desember het daar reeds 28 mense in motorongelukke op dieselfde paaie omgekom. Nooddienste in die Vrystaat sal daarom die feestyd op 'n hoë gereedheidsgrondslag wees. En hulle het dit bewys toe nooddienste uit die staat en privaat sektor vandag buite Bloemfontein byeen was om die gesondheids- en padveiligheidsveldtog bekend te stel. Die nuutste tegnologie word ook ingespan.
Vier jong seuns met levensgevaarlike siektes kon dankzij die Reach for a Dream Foundation vandagse bekendstelling as eregaste bywoon. Hulle drome is bewaarheid deur die eerstehandse ervaring van wat dit behels om as deel van 'n mediese span te wees. Hoekom ons deel is van so 'n dag is om hierdie kinders te motiveer om deur hulle siekte te veg. Want eendag kan jy 'n dokter wil wees soos wat Michael en Hawkeye wil wees en Henny wil 'n trokdrywer wees eendag soos sy pa en dan hulle haas soos ek gesê het 'n brandweerman. So'n dag stel hulle in staat om te sien maar ek kan gesond word, ek kan veg en dalk my siekte nog oorkom om so'n droom waar te maak. Die doel van die dag is om bewusmaking onder motoriste te skep, as ook om erkenning te gee aan nooddienspersoneel se daaglikse harde werk. Nuusdag het ook die geleentheid gekry om te sien hoe van die jongste tegnologie ingespan word, sonder die druk van 'n lewensbedreigende situasie. Die ou toerusting is baie swaar. Jy het 4-5 ouens nodig om dit te beheer, waar die nuwe toerusting is lig, hy werk vinnig. Dit is amper die helfte van die tyd wat jy iemand kan uit die wrakke uitsny. En so almal dink altyd Suid-Afrika is agter, ons is nie agter nie. Ons het die regte toerusting, ons het die regte ondersteuning en ons probeer die beste vir die pasiënte op doen. Hierdie is harde werk. Ek is maar bly ek het 'n loopbaan as 'n joernalis gekies, maar ek het betroubaar verneem dat ek nou deel van die familie is. Maak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. En nou vir nuus uit Brittanje. Die Britse eerste minister Theresa May het die eerste mosie van wantroue teen haar oorleef. 48 parlementslede van die konservatiewe party het die geheime stemming aangevuur. Hulle is ontevrede oor May se Brexit-beleid. Maar die mosie teen haar het nie geslaag nie en sy sal nog minstens vir die volgende jaar in haar amp aanbly. May het die Brexit-stemming van deze week uitgestel om weer oor sekere dele van die beleid met die EU te onderhandel. Daar is slegs 107 dae oor voor Brittanje se EU-lidmaatskap eindig. Een ekonoom sê die onsekerheid oor Brexit maak beleggers bekommerd. So it's already hit growth very severely. As soon as that uncertainty is cleared up, everything will depend on the nature of whatever settlement we come to. So if we end up with a Norway type of arrangement, then there's the possibility of the economy recovering. If on the other hand we ended up with a no deal, then that will lead to quite a lot of turbulence in the economy and that would be very damaging. Opruimingspogings het in Turkye begin nadat 'n hoëspoedtrein teen 'n lokomotief gebots het. 9 mense is dood en 86 ander beseer. Dit is nog nie duidelik hoe vinnig die trein en lokomotief gery het toe die botsing plaasgevind het nie. Daar was ligte sneeu op die spore. 3 mense is as deel van die ondersoek in aanhouding. En dis nou weer tyd om 'n paar van Nuusdag se getroue kykers se foto's te wys. Ons het weer 2 mooi sonsondergange, 'n aksiefoto van die seelewe en 'n troue na lekker reën by. Die foto's is na info@nuusdag.co.za geëpos. Maar onthou, jy kan ook foto's na ons Facebookblad toe aanstuur. Willie Jacobs het die foto die afgelope naweek by sy dogter Chantay se troue in Klerksdorp in Noordwes geneem. Willie sê die weer was baie swaar en die foto is geneem na 'n reënby. Die reënwolke het gesorg vir 'n prentjie mooi agtergrond vir die gelukkige paartjie. Die sonsondergang in die Weskusdorpie Paternoster het Marieke Besser van Hartenbos se oog gevang waar die horison en die see ontmoet. Ronel Erasmus het die foto geneem en haar onderskrif is Weskus Veldrif. Dit lyk of dit omtrent 'n belewenis was om so naby aan die see lewe te wees. So sak die son oor die strand as jy weeskyk na Simonstad se kant toe. Aldus Steven Arends. Ons het nog 'n sonsondergang foto. Die een is deur Cheryl Ann Olsen geneem deur haar kamervenster in George.